Jesus word ons paaslam. As ons in Jesus Christus glo, neem hy ons sonde weg en ontvang ons 'n nuwe ewige lewe en ewige vrede. Word ons oorgeslaan met die ewige dood. Jesus plaas al ons ongehoorsaamheid en sonde skuld op sy rekening en betaal daarmee met sy offer aan die kruis. Hy gaan ook verder. Hy neem sy heiligheid en plaas dit op my en jou lewe, sodat ek en jy heilig, ongeskonde, onbesmet voor God kan staan en voluit kan lewe. Ons is nou heilig, al tree ons soms glad nie, soos heiliges op nie. Ons word deur God in Jesus Christus gered, vrygemaak en aangeneem tot kinders, erfgename, mede-erfgename saam met Jesus Christus. Ons word deel van die huisgesin van God op pad na die beloofde land, die hemel. Ons moet dus beslis Paasfees vier. Baie mense is van mening dat jy net moet instem met jou kop met 'n lys historiese feite en waarhede. Hulle glo egte geloof is om die regte waarhede te ken en te glo, net met die verstand. Daarom is die viering van feeste nie so belangrik nie. Paasnaweek word 'n lekker kuier en wegbreek naweek. Sulke mense glo sonder dat hulle lewens regtig verander. 'n Mens kan nie 'n Christen wees sonder dat jy deel van die huisgesin van God is nie. Jy kan nie deel van die huisgesin wees en jou afskei van die feeste van die gesin, die sakramente en die eredienste en die praktyke van die kerk nie. In die viering van ons geloof word dit 'n werklikheid in ons lewe. Ek sou wou sê een van die redes waarom mense en kerke met passiewe lidmate sit, is omdat ons nie meer so gereeld die feeste wat God vir ons gegee het om te onthou wat hy vir ons gedoen het, vier nie, sodat ons geloof nie meer ons lewens verander en nuut maak. As verloste is jy deel van die huisgesin van God. As verloste deel jy in die vieringe van God, die ritmes van geloof waar ons by mekaar kom om ons Vader en mekaar te geniet, te ondersteun en te versorg. Geloof is nie net verstandelike kennis nie. Geloof is 'n praktyk, 'n handeling, 'n viering as lid van die huisgesin van God. Liewe broer en suster, vier jy nog jou geloof? Vier jy nog jou verlossing? Of is die feit dat Jesus jou aan die kruis vrygekoop het, gegeewe feit wat nie veel invloed op jou lewe het nie? Jesus stel tydens die laaste Pasga die nagmaal in. Die nagmaal laat dink ons aan die grootste reddingsdaad ooit. Jesus wat sterf aan die kruis sodat ek en jy kan lewe, oorgeslaan word met die ewige dood en ons die ewige lewe kan kry. Die tekens van wyn en brood herinner ons hieraan. In die nagmaal vier ek en jy as te ware ons eie geskiedenis. 'N Nagmaalsformulier leer, so seker as vir elkeen hierdie brood voor sy oë gebreek word en hierdie beker aan hom gegee word en ons dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus, aan sy sterwe en sy opstanding. Daarom proe ons met die brood en wyn alreeds iets van die ewige fees wanneer Jesus Christus weer kom om die huisgesin van God te versamel. Ons leer in die teks God ken as 'n aktiewe God, 'n God wat betrokke is, 'n God wat meereis in 'n wolkkolom en in 'n vuurkolom, daagliks by sy gesin betrokke is. God hoor die ellende van sy volk en hy reageer met bevryding daarop. Waarom God soms lank wag, is nie vir my en jou om te verstaan nie. Maar ons kan weet en vier dat God ons oorslaan met die ewige dood
as ons ons vertroue in Jesus Christus plaas en dat ons die ewige lewe ontvang het. Dit is ons troos as ons nou deel in die nagmaal.